Ek is Christof Botha, ek boer hier in Ladybrand distrik, so 4 km van die Lesotho grens af. Ek is seker nou al 30 jaar op die plaas. Man, ek het van Farm Ranger gehoor, ek het gelees in die Landbou Weekblad die advertensie wat hulle was, het altyd 'n klein advertensie en ek het gebel vir Philip en hy het my verduidelik hoe dit werk. Ons het dit probeer en ja, net het 'n drastiese verskil in my veediefstal gemaak. Dit het regtig hand uitgeruk en die veediefstal het gestop. Voor Farm Ranger was dit 'n groot bekommernis. Dit was elke tweede, derde volmaan dan skape gesteel, beeste gesteel. Ek het byvoorbeeld eers net op my skape die bande gehad en toe skuif die probleem oor na my beeste toe. Daar's pogings nog steeds, maar met die beeste ook. Toe ek die beeste opsit, die eerste 3 maande gekarring, maar dit het net so gestop. Die laaste insident was die 15de Junie 2024. Die alarm het afgegaan 9:00 die aand. 3-4 keer gebel, uitgekom en het was toevallig hier agter ons waar die skape gesteel het. En ek het uitgekom met die thermal en ons het gesien daar 6 mense wat die skape aanjaag. En ons het hulle 3 km verder van hier af het ons hulle vasgetrek en die oorhandig aan die polisie. En wat lekker is van die Farm Ranger, as hy jou 2-3 keer bel en jy kom daar en daar is 'n verstoring en dan weet jy dit is nie 'n vals alarm nie. Wat lekker is van die Farm Ranger is nou sy tegnologie het al verander dat hulle tussen selfoonnetwerke kan skuif. Daar is nie nog torings nie, daar is nie nog 'n battery wat opgepas moet word nie, wat saamgeskuif moet word nie. Dit het net sin gemaak, was net eenvoudiger en Farm Ranger se kantoor het my onmiddellik uitgesorteer. 'n Farm Ranger het 'n kostes, maar dit betaal hom binne die eerste 3 maande terug. Ek kan nie meer boer sonder Farm Ranger nie. Ek sal dit hoogs aanbeveel dat mense daarna moet kyk.